Goeiemorgen. Ek is hier bij die ingangsportaal in die kerk. Jy kan sien hier achter mij. Ons is bezig om al die goeders reg te krijgen. Die sanitizer is daar en al die soort van goeders. So ons is reg om reg te maken voor Sondagse eredienst. Maar ik wil jou graag persoonlijk uitnooi. Ons het gister aand gehoor toe die president gepraat het, dat ons nou tot 750 mensen bij eredienst mag hee. En ons kerkgebouw kan gemakkelijk 250 mensen hanteer, met natuurlijk die veiligheidsafstanden wat daar moet wees en al die soort van goeders. So, jy sal sien dat ons helemaal gerat is soos al die ander kere. Ons het die sanitizer hier, ons het die temperatuurmeters hier. Ons is reg. En al wat nodig is en wat verder kort is om jou hier te hê. En daarom wil ik regtig vir jou uitnooi om Sondag saam met my hier by die kerk te wees. Ons gaan lekker saam kuier voor die tyd. Die koffie is hier, ons het lekker moerkoffie nou. So jy is baie welkom om saam 'n koppietjie of 'n beker koffie te kom drink en saam in te stap in die kerk en sommer net te kan geniet om saam met mekaar hier te wees. Ek wil jou ook sommer hernooi of herinner daaraan en nooi ons voornemende doopouers. Ons Sondag na die oggenddiens het ons doopregistratie, so al ons voornemende doopouwers is welkom, asseblief, kom gee jou naam en sê wie jy is en stel jezelf bekend. Ons gaan Sondag al jou inlichting kry met die oog op doop. So ons het gewoonlik, is die eerste Sondag van die maand, van die nieuwe maand, is doopsondag, so jy is sommer baie welkom om te kom registreer. En dan wil ek ook vir jou sommer net kortliks iets sê oor Sondagse eredienst. Ons gaan soort van met de inleiding begin op openbaring. Daar is mense wat die afgelopen tijd van my gevra het, hoekom hoor ons nooit dat julle preek uit openbaring uit nie? En dit is so'n moeilike boek en het is nie. So, ek gaan dat ons soort van inleiding doen, bietjie achtergrond, want onthou, wat leer ons altyd, is konteks is koning. So ons gaan bietjie kyk, wat is die konteks van die ouens in openbaring? Wat moet ons by hulle leer, wat moet ons verstaan vir hulle as eerste hoorders, toe Johannes openbaring geskryf het? En dan uiteindelik wil ek by dinge uitkom soos die 144.000. Is daar net 144.000 wat gered gaan wees, of staan dit vir iets anders? So ons gaan bietjie kyk na getalle en so aan. En dan ook waarby ek uiteindelik wil uitkom, is die wegraping en die duisendjarige vrederyk. So, as jy nieuwsgierig is oor die goeders, dan wil ek jou uitnooi, kom Sondag, ons gaan vir so 1 of 2 Sondag, wat ek die eredienste het, in afwisseling met Janko, dan gaan ek bietjie kyk na openbaring. So ons gaan sommer net lekker deur openbaring blaai en kyk hoe ons dit moet verstaan. En die eindtijd, is ons nou al die eindtijd, breek het eers aan wanneer Jesus weer kom en so aan, so ons gaan daarna kyk. So, op hierdie mooiste maand, se eerste dag, 1 Oktober, groet ek jou, ek nooi jou uit, asseblief, kom maak saam met ons draaier by die kerk, ons het nodig om mekaar weer te sien, en ja, bring jou Bybel saam, en vir huiswerk, vir Sondag, gaan lees so lank openbaring, ten minste 1 keer deur. Maak aantekeninge oor getalle, kleure, en al sulke goeders, want dit speel nogal 'n rol, oor hoe ons dit moet verstaan, en hoe ons dit moet interpreteer. So, die uitnodiging is daar, ons sien mekaar Sondag, kom betyds, laat ons nog steeds die registers kan invul, en temperature neem, en al sulke goeders, maar ek wil regtig vir jou uitnooi. Kom Sondag so, dat ons 9:00 saam kan begin, klompie liedere sing, en sommer net saam met ons Bybels oopsit, en hoor wat die Here vir ons daaruit wil leer. So, elke een van julle, baie welkom, sien Sondag, lekker naweek verder. Tot ziens!